hartlike goeiemôre. Vertrou, dit gaan baie baie goed met almal. My naam Koert Jordaan. My bediening staan op vir Jesus. En vandag gaan ons bietjie gesels oor politiek. Dis maar wat die Heilige Gees op my hart kom lê. Ons is hier by die by die vooraand van groot besluite wat moet gemaak word in ons land, en die pot is omtrent vuur warm hier buite. En ek wil die Here onvoorwaardelik vertrou dat dit wat hy in my gees en my hart gespreek het, dat ek vandag, dat hy 'n wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek vandag net sal spreek natuurlik wat van die Heilige Gees afkom. Ek wil van die begin af vir julle sê, as julle vandag hierdie leerstelling luister, weet ek het toestemming om dit met julle te deel. En daar's gebid daaroor, daar's seën en vrug daaroor. En baie belangrik, as ons kyk na die politieke saak in ons land, ons weet baie mense maak 'n lewe uit politiek uit, en baie mense is ook maar afhanklik van hulle salarisse om 'n lewe te maak, 'n toekoms te maak uit politiek uit. Maar op die einde van die dag, jou werk het 'n absolute groot, massiewe groot impak op die mensdom binne die land, waar dit ook al is, binne die siele van mense. Jy het 'n impak op die lewenswyse, op die pad, die keuses en besluite wat gemaak is. En dis hoekom hierdie werk so belangrik is, om op die einde van die dag op stemdag, as jou politieke partij baie sleg doen of baie stemme verloor, baie ondersteuning verloor, is daar altyd nog steeds 'n geleentheid en 'n kans om te kyk waar foute gemaak is en terug te beweeg na die tekenbord, toe self ondersoek te gaan doen en dan natuurlik terug te beweeg wat die regte pad is om te stap op die einde van die dag. Want dit help nie, ons sit Sondag of Saterdag in die kerke en as ons daar uitstap en vergeet ons, as ons eintlik maar hypocrite skyn heilige, ons kan nie veral nie as jy jouself vir Christen noem nie, jy kan nie skree op 'n Sondag in die kerk hoe lief is jy vir die Here en jy gee om en Here skree, en aan die ander kant maak jy keuses en besluite, veral as jy en die beheerliggaam is van 'n groot politieke party wat julle besluite maak sonder die woord van God, die Bybel, en deur die stem van die Heilige Gees. So my hart vandag is om niemand in onguns te bring en sleg te maak nie, maar op die einde van die dag moet ek spreek wat op my hart gelê word, omdat dit my werk is, omdat ek voor God eendag gaan rekenskap gee. En ek gaan nie jou bloed op my hande dra nie. Ek gaan nie op die einde van die dag my plek in die hemel verloor omdat ek by jou in guns wil gelewe het en jou guns, jou vriendskap probeer koop het deur ja en amen te skree nie. As jy foute maak, moet jy verantwoordelikheid ook aanvaar daarvoor. Maar baie belangrik, ja, ons gaan vandag gesels oor politiek. Ek dink dit is iets wat enige Christen kind van God in sy agterkop moet dra. Ek sê altyd, in politiek is die mens God, in Christenskap en geloof is God God. Maar ons weet dat daar is leierskap van 'n land, en 'n mens moet op die einde van die dag jou besluite, jou keuses, die dag as jy 'n kruisie maak, as jy wel besluit om te stem, moet jy geestelik kan kyk daarna, ook vleeslik kan kyk na die persoon, die party wat jy natuurlik ondersteun, en jy moet kyk geestelik en vleeslik of die Here werklik die fondament, riglyn en kompas ook van hulle werk, van hulle lewens, van die bestel, van die pad wat hulle, die toekoms wat hulle na kyk. As jy self 'n Christen noem of die Bybel die besluite goedkeur en goed dra vir wat hulle voor staan. So ja, ek gaan nie tyd mors nie. Ek is eintlik opgewonde, is 'n baie interessante gesprek hierdie, maar ek wil van die begin af wil ek dit baie baie hard en duidelik maak vandag. Ek sê nie, luister baie baie mooi, ek sê nie vandag daar gaan 'n verkiesing wees nie. Ek sê ook nie daar gaan nie 'n verkiesing wees nie. Hoe kan ek sê, ek sê nie vandag daar gaan 'n verkiesing wees nie, ek sê ook nie daar gaan nie 'n verkiesing wees nie. Alles is natuurlik in God se hande. God bly in beheer. Alles kan binne sekondes verander binne Suid-Afrika. As direkte verteenwoordigers van God se koninkryk moet ons altyd gereed wees vir aksie. Maak nie saak of dit van die Here af of van Satan afkom nie. Wees opreg soos duiwe,
Versigtig as 'n slange, wees waaksaam teen die bose aanvalle van die vyand rondom ons. Hy kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brullieop soek na iemand om te verslind en te versteur. Dis hoekom dit so belangrik is om te besef en te weet, ek staan onpartydig, Jakobus 2:9, ek sê nie daar gaan 'n verkiesing wees, ek sê ook nie daar gaan nie een wees nie, maar my werk is om te spreek, of mense luister of nie. Ek wil vandag vir jou 'n prentjie skets, jy wat vandag na my luister, ek wil 'n gedagte met almal deel. Kyk na Suid-Afrika, dink vir jouself vandag, hoe sal Suid-Afrika wees, as daar geen misdaad is nie? Dink vir jouself, hoe sal Suid-Afrika wees as daar geen rassehaat, verdeeldheid, twis, regstellende aksie of BEE is nie? Dink vir jouself. Hoe sal Suid-Afrika wees as daar geen korrupsie is nie? As daar geen disrespek vir mekaar, vir eiendom of ander kulture is nie? Hoe sal Suid-Afrika wees as daar geen wetteloosheid is nie? Suid-Afrika sal 'n droom van 'n plek wees om in te bly. Stem julle saam? Ons het lekker weer, die land is pragtig, hy bied so baie. Daar is genoeg plek op hierdie rots, op hierdie land van ons, in hierdie land, vir almal van ons om 'n goeie lewe te maak. Alles gaan oor respek, alles gaan oor liefde. Ons moet mekaar se geskiedenis, ons kultuur, ons taal en geloof ten alle tye kan respekteer. Daar's geen ander uitweg of manier vir 'n suksesvolle land en vir sy mense nie. As land sal ons moet terugbeweeg na die tye, en ek wil dit baie mooi stel vandag. Luister baie mooi, luister eers klaar wat ek sê voor jy op jou besemstok spring. Luister mooi wat ek sê. Luister baie mooi, of jy wit, bruin of swart is vandag, luister baie mooi. As land sal ons moet terugbeweeg na die tye hoe die land in apartheid bestuur en regeer is, maar net natuurlik sonder enige verdrukking van enige mens, ongeag sy ras, sy velkleur of sy taal. In die tye van apartheid het Suid-Afrika floreer, vooruitgegaan en gegroei, al was daar ongelooflik baie foute gemaak. Hoekom? Want ons was een land, onder een God, onder een geloof. Die hemelse God was baas oor Suid-Afrika. Deur ongehoorsaamheid aan God se Bybel het apartheid tot 'n val gekom. Onder die vaandel van Christendom was soveel mense verdruk, mishandel, bespot, misbruik en selfs vermoor gewees. God het dit raak gesien en Satan natuurlik ook. Die Satan het regte opgeëis in die hemel. Dit is ook hoekom apartheid tot 'n val gekom het. Vandag na 30 jaar van 'n nuwe regering het Suid-Afrika so te sê uitmekaar uitgeval. Hoekom? Want demokrasie is 'n vervalle stelsel. Dit is 'n stelsel waar die hemelse God met aardse gode gelykgestel word. Maak nie saak wat die wêreld sê nie. Ek sê vir jou, jy sal vir God in jou hele lewe nooit ooit so dien nie. Jy is gedoem om tot 'n val te kom. Die mens het sy eie grootste vyand geword. Dis absoluut waarheid. As Christen kind van God moet jy altyd alles kan evalueer in vlees natuurlik, maar ook in gees. God is gees. Ons moet God in gees en in waarheid kan aanbid en dien. Veral as jy wil deel maak van jou toekoms, van die pad vooruit, as jy wil deel maak van jou beroep, van jou werk, ons soek tog God se seën oor ons land en sy mense. Jesus is jou rolmodel. 'n Boom word aan sy vrugte uitgeken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Jy moet kan geestelik en vleeslik onderskei as jy jou kruisie gaan trek. Dis verskriklik belangrik. Die Here druk dit ook baie sterk op my hart. Jy moet met wysheid kan optree as jy stem, want dit het 'n ongelooflike groot impak, 'n direkte impak op jouself,
op jou gesin, jou familie, jou landsgenote, jou regering, jou leierskap, jou kabinet van die land, definitief. As direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, is dit jou werk om te bid vir 'n godsvreesende leier. Iemand wat 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God het. Iemand wat hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne bepalings van God se woord. Iemand wat die Bybel onvoorwaardelik sal gehoorsaam. Dit is ongelooflik belangrik. Dit kom met 'n baie groot verantwoordelikheid. As jy verkeerd stem, is jy outomaties deel van die probleem binne Suid-Afrika. Hoor jy, ek wil dit weer sê. As jy verkeerd stem, is jy outomaties deel van die probleem binne Suid-Afrika. Kom ons kyk vandag. Kom ons kyk wat die Heilige Gees op my hart kom lê het. In vandag se lewe gaan alles oor menseregte. Almal het regte behalwe God en sy woord. Die mens het groter as God geword. Die Bybel het absoluut geen gesag meer oor die mensdom hier buite nie. Hoekom? Want die mens is oogmoedig. Die klei wil vir die pottebakker sê wat om te doen. Dit is hoekom ons land en ons mense so gemors is. Ons land, ons mense is geestelik siek hier buite. Ja, jy wat homoseksualiteit beoefen, het regte. Ja, jy wat ander gelowe aanbid en dien, het regte. Ja, jy wat self nie eer weet watter geslag jy is nie, het regte. Ja, jy wat wetteloos optree, disrespekvol optree teenoor jou medemens, het regte. Maar waar is my regte as landsburger of medelandsgenoot van Suid-Afrika? Ek het 'n keuse as Christenkind van God om my kinders in 'n skool groot te maak waar seuns en dogters aan hulle geslagte geskei geïdentifiseer word. Ek het 'n keuse as Christenkind van God om nie dieselfde geslag huwelike te ondersteun of te trou nie. Ek wil nie my kinders, my medebroers en susters in die Here Jesus Christus daaraan blootstel nie. As Christenkind van God is dit my keuse om nie drank by skole toe te laat nie. As Christenkind van God is dit my keuse om my kinders deur tug en vermaning groot te maak volgens die riglyne van God se woord. Ons regering het dit afgelas. Hulle het in direkte opstand gekom teen die riglyne van God se woord, die Bybel. Dit is hoekom ons kinders lyk soos dit lyk. Daar's absoluut geen respek meer vir die gesag bo hulle nie. Waar is ons regte dan? Daagliks moet ons na hierdie gemors kyk. Daagliks word dit letterlik en figuurlik in ons keelgate afforceer. Ons sien nie afvalligheid, die agteruitgang van ons land en sy mense. Alles wat sleg is, word goed gepraat. En alles wat goed is, sleg. Mense lewe of God en sy Bybel nie bestaan nie. Tog leer die woord vir ons dat God gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Ons mense is vir ons eie val verantwoordelik. Wie betaal die prys? Ons kinders, ons nageslagte wat agterbly. Absoluut die waarheid. Jy sê jy kan stem wat jy voor wil, jy kan glo wat jy wil, jy kan die rigte loop wat jy wil. Maar by einde van die dag, hoe meer die land afvallig raak, hoe meer moorde en verkrachtings en diefstal en verdrukking en haat en oorlog en absolute wat alles so duur is en agteruit gaan, terwyl alles so uit mekaar uitspat, is dit almal se skuld. Dit raak almal, dit het 'n impak op almal. Maak nie saak of jy 'n Christen of 'n Satanis of wat jy ook al het, dit het 'n impak op die mensdom van Suid-Afrika, dit het 'n impak op ons land. Vandag deel ek 'n bietjie kennis en wysheid wat die Here op my hart kom lê het. Ek gaan nie doekies omdraai nie. Ek gaan nie stil bly nie. Want as ek nie praat nie, is jou bloed op my hande. Op die 11de van 11de 2013 het ek my gesag, my autoriteit, my toestemming van ons Hemelse Vader ontvang om in sy naam te spreek, leerstellings te maak, te weerlê en te bestraf, te tug, te regwys en te vermaan, en die Bybel in sy geheel aan almal te verduidelik en natuurlik ook op, oop te breek. God het my bemagtig om hierdie werk te doen.
Daar staan geskrywe Jeremia 1:17. Maak klaar, staan op. Sê vir hulle alles wat ek jou beveel. Moenie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor hulle oë. Die Here gee jou vir my. Jesegio 3:18 tot 21 om met julle te deel. Dis hoekom ons hierdie werk doen. Dis hoekom ons praat. Juist omdat ons lief is en omgee vir elke siel buite. Jesegio 3:18 tot 21. Wanneer ek vir 'n goddelose sê hy gaan sterwe en jy waarsku hom nie. Jy praat en jy waarsku nie die goddelose teen sy bose optrede om hom so in die lewe te hou nie. Dan sal hy deur sy sonde sterwe. Maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom gewaarsku en hy bekeer hom nie van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede nie, sal hy deur sy sonde sterf. Maar jy sal jou eie lewe behou. En wanneer iemand wat tot dusver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar en onreg doen, en ek bring hom tot 'n val, sal hy sterwe. Omdat jy hom nie gewaarsku het nie, sal hy deur sy sonde sterf en sal die goeie dinge wat hy gedoen het nie onthou word nie, maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku om nie te sondig nie en hy sondig nie, sal hy bly lewe omdat hy hom laat waarsku het en jy sal jou eie lewe behou. Ek krasskrif hard en duidelik in die woord van God en dan gee die Here vir my ook 1 Timoteus 5 vers 20 om met julle te deel. Die wat verkeerde dinge doen, moet jy openlik bestraf sodat die ander ook afgeskrik kan word. Dis 'n opdrag van die Here af. Lukas 6:46. Wat 'n sin is dit dat jy my aanspreek met Here, Here en jy doen nie wat ek sê nie. So as die Here praat, dan wie gaan jy luister na hom? Gaan jy na mense luister? Gaan jy na Satan luister of gaan jy na jouself luister? Na wie gaan jy luister? Ons luister na die stem van die Here. Jakobus 1:22 tot 25 gee die Here ook vir julle. Julle moet doen wat die woord sê. En dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle julleself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in 'n spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet, wat 'n mens vry maak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Ek moet praat of mense luister of nie, dis my werk, dis waarvoor God my bemagtig en my geroep het, en dis hoekom ek wil graag hê almal van julle moet vir julle 'n lekker koppie koffie kry, koppie tee, 'n glas koring of 'n glas water. Hy luister baie mooi, dit wat op my hart gedeel word, hoe gaan oopbreek in my voorbereidings, maak ek notas, want ek wil seker maak, ek vergeet nie wat die Here op my hart kom lê nie. Ek is op my bes as ek uit my gees, uit my hart uit praat, en dit is die lekkerste om te spreek, as jy uit jou gees, uit jou hart uit praat, maar daar is toch sekere dinge, wat die ou graaf wil seker maak, dit kom in die leerstelling, en dit kom tot jou ore, en mag die Here jou hart ontvang, ek maak jou oortuig in die krag van die Heilige Gees, mag hy jou verstand open, om die skrif te verstaan, maar ook vir jou leer, om geestelik en vleeslik, na hierdie baie belangrike besluit en kees in jou lewe, om hom deel te maak daarvan, om te kyk deur God se oë na hierdie wêreld en wat hy natuurlik verwag van jou. Ek gesels vandag wat op my hart gelê word. As ons kyk na die ANC, hulle het Suid-Afrika in die grond en bestuur en besteel. Hulle het kansse gehad, hulle is op pad uit. Vergewe hulle Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Mag die Here se perfekte wil in hulle lewens geskied. Ons eis elke sent wat gesteel is, het sy deur tenders, korrupsie, geldwasery of pleinweg net diefstal, eis ons terug in Jesus Christus se kosbare naam. Ons eis geregtigheid en heiligheid terug oor ons land en sy mense in Jesus Christus se kosbare naam. Ons eis orde, wette, reëls en gehoorsaamheid terug oor Suid-Afrika in Jesus Christus se kosbare naam. God is nie 'n God van wanorde nie, van wetteloosheid, disrespek en ongehoorsaamheid nie.
Ons eis ook God se teenwoordigheid as God en koning van ons pragtige land Suid-Afrika terug in Jesus Christus se kosbare naam. Ons buig nie verder voor julle al julle demokratiese gode nie. Ons bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Daar staan geskrywe: as twee van julle op aarde oor enige saak saamstem en daaroor bid, sal my Vader wat in die hemel is hulle dit laat kry, want waar twee of drie in my naam saam is, daar is ek by hulle. God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige, iemand wat 'n eerbiedige respek en liefde vir God het. Absolute waarheid. Dankie Vader dat U altyd ons gebede verhoor. Aan U kom al die lof en eer toe. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Dis die ANC, as ons dan 'n bietjie kyk na die EFF. Hulle weet op watter stoel hulle sit. Hulle wil steel, hulle wil rasse konflik en haat orkestreer. Hulle wil beheer vat, al kos dit die lewens van tientalle onskuldige mense. Bloedvergieting, verval, wetteloosheid en diktatorskap is die voorland vir almal wat vir hulle stem. Die realiteit van 'n lewendige God sal hulle soos 'n plank tussen die oë slaan. Met 'n bang sal hulle wakker word en agterkom hoe sleg hulle deur Satan mislei is. Vra maar vir Haman in die boek Ester in die Bybel. Hy het 'n galg vir Mordekai gebou en is toe self daarmee om die lewe gebring. God het altyd die laaste sê. Dit gaan julle op die harde manier in julle lewens agterkom. Nooit sal jy 'n fout met 'n fout regmaak nie. Suid-Afrika het 'n ongelooflike groot prys betaal vir vrede in hierdie land. Nelson Mandela en F.W. de Klerk het baie opgeoffer vir samehorigheid tussen wit brein en swart, tussen die verskillende volke en nasies binne Suid-Afrika. Julle is nie bouers nie, julle is brekers. Julle sal alles in julle vermoë doen, selfs Suid-Afrika op sy knieë sit, net om te kan kry wat julle wil hê. Julle wil en God se wil is twee verskillende dinge. Net tyd sal leer. Mag die Here julle almal genadig wees. Mag sy perfekte wil oor julle lewens geskied. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. As ons kyk na hierdie nuwe party wat gestig is in Kontensiswe, die MK party van meneer Jacob Zuma. As ons kyk na al Jacob Zuma se ondersteuners, ek wil hê julle weet hoeveel ondersteuners, hoe hardkoop die mense agter daai man aan onder wit brein en swart. So rukkie terug het die hele Suid-Afrika geskree Zuma mas vol. En vandag is hy almal se chommie. Hy is blykbaar die ridder op die wit perd wat Suid-Afrika voorgewag het. Hoe geestelik blind en doof wil ons mense nou werklik wees? Ek moet baie versigtig wees. Ek moet baie versigtig wees hoe ek praat vandag. Maar sekere mense soek enige klein rede om van my 'n voorbeeld te maak hier buite. Ons mense is deur die ore gewerk, besteel, ingedoen, mislei deur sogenaamde gesalfdes van die Here wat die boerevolk kom red het. Soveel volksgenote onder ons is vir 'n raid gevat. Besteele word daagliks bespot en uitgelag daarvoor. Is dit nie die waarheid nie? God sien alles raak. Hierdie mense bring God se naam in oneer. Kyk hulle in gees, nie in vlees nie. 'N Boom word aan sy vrugte uitgeken. Kyk hoe hulle praat. Kyk hoe hulle optree. Kyk hoe hulle ander mense behandel. En sal jou antwoord in die Bybel vind. Bly weg. Hardloop weg. Moenie omkyk nie. Nou verander jy ook in 'n soutpilaar. Die Satan is klaar geïdentifiseer. Ons sien hom vir wie en wat hy werklik is. Ons sien sy planne. Mag God oordeel, straf en vergeld. Mag hy geregtigheid en regverdigheid laat seevier. In Jesus Christus se kosbare naam bid ek dit. Bid ons dit in Jesus Christus se naam. Amen. Hier's bietjie meer vet en vleis aan die been as wat baie van ons gewone mense, die gewone man op straat ooit sal besef. Ja, daar's bietjie meer vet en vleis aan die been. As ons kyk na wêreldmagte
Hierdie geldmagnate, hierdie vrymesselaars en of sal ek sê die white monopoly capitals soos Jacob Zuma en Julius Malema altyd sê of daarna verwys. Baie belangrik moet ons besef en weet, dit gaan nie net oor ons stem gehou en is klaar nie. Hier's 'n paar groot kanonne wat in die agtergrond besig is. Verstaan jy? Punt nommer 1 is dit hierdie tipe mense, hierdie geld, hierdie wêreldmagte, hierdie geldmagnate, oorsee vrymesselaars, white monopoly capital, wat 'n massiewe groot impak in Suid-Afrika speel. Europa, Amerika, het baie ekonomiese belange en bates binne Suid-Afrika. Vir jare en vir jare het die broederbonders en die vrymesselaar Suid-Afrika geregeer. Van voor apartheid al af is die kanone besig. Tot vandag toe is alles wat in hierdie land gebeur deur hulle toedoen verseker. Hulle swaai nog altyd die scepter agter die skerms, agter donker gange, agter geslote deure, agter hoë mure. Is hulle die mense wat al hierdie propaganda hoe kan ek sê dryf en die hoe kan ek sê die pot roer soos dit hulle pas. Alraai, baie belangrik. So dit is wat nou, dis die eerste punt. Dit is die meer vette vleis om die been wat ek vandag aan julle verduidelik. Dinge wat agter die skerms aan die gang is en ek dink ek het al baie leerstellings gemaak rondom hulle die broederbonders, die vrymesselaars en ja, ek sal ook 'n link of twee uitstuur om dit natuurlik ook te staaf en te bevestig en julle tot die besef laat kom dat daar 'n bietjie meer agter die skerms aangaan as wat die gewone man op straat ooit sal besef. En dan natuurlik sit ons met 'n nuwe, hoe kan ek sê, na nuwe, weet 'n nuwe, hoe kan ek sê, aanslag wat van ander lande afkom, 'n nuwe aanslag op Suid-Afrika in sy geheel. En terwyl hierdie klomp beklei soos honde, hardloop iemand anders te altyd met die been weg. En dit wat outomaties, jy moet kan sien hoe hierdie geldmagnate, hierdie groot kanonne, veral oorsee, mense wat geld en wat rykdom is, hierdie vendetta, hierdie die pad voor toe die toekoms van Suid-Afrika met geld probeer forceer en druk in 'n rigting in soos dit hulle pas, want verstaan my punt mooi, hulle geluk lê in geld en hulle voel geld het mag om die mensdom te koop, vir al die leierskap van die land. Baie van hulle is net puppet wat net spreek van dit wat hulle van oorsee af ontvang. So ons sit by die wêreldmagte, die geldmagnate, die vrymesselary, veral van die weste af, groot kanonne wat van daai kant af die woorde spreek in die rigting aandui en hierdie land amperal forceer soos dit hulle plas en al die minerale en al die rykdomme natuurlik in hierdie land uitput. Verstaan jy, hulle dis hulle wat ryker word en absoluut die roem van lewe geniet. En dan sit ons by die nuwe kanonne wat nou na die tafel toe gekom het en dis natuurlik Rusland. Of sou ek sê die BRICS-lande. Nou luister baie baie mooi. Hulle ondersteun veral hulle. Ons het gesien hoe was Zuma ook nou die ou president Jacob Zuma. Hoe was hy ook daar by Rusland wat hy daar gaan besprekings doen het en alles en ons sien die verdeeldheid in die land en die wêreld ook tussen Rusland en die weste en daar's 'n doel en 'n rede vir al die BRICS lande wat nou op die einde van die dag hulle eie rigting, hulle eie vendetta begin propageer en hoe sekere lande begin deel vorm van die BRICS lande waarvan Suid-Afrika ook deel is en deel geword het. Nou baie belangrik, die groot prentjie moet julle as mense kan sien. Ja, hulle ondersteun 'n nuwe aggressiewe transformasie bestel in Suid-Afrika waar die beheer en die bestuur van ons land se ekonomie, die minerale en die rykdomme onder leiding van 'n nuut gestigte kommunistiese regering hanteer en besluit word. Die mag word dan outomaties in die hande van die swart elite binne Suid-Afrika oorgedra. Dit sal die finale spyker in die doodskus vir Suid-Afrika wees. Want die wat ryke sal ryke word en die wat arm is armer. Jy sien, dis hulle doel, dis hulle beplanning. Hulle word gestuur vir al hierdie vir al Jacob Zuma se politieke party. Dis wat hulle bestel is. Dis wat hulle visie is, hulle visioen vir Suid-Afrika, want hulle wil al die mag
al die rykdom, al die beheer uit die weste se hande uitvat, al die geldmagnate, al die vrymeselaar, hulle wil daai mag, wil hulle breek en hulle wil dit in die hande van hulle sogenaamde broers en susters, hulle wil beheer vat onder Afrika leierskap, beheer onder 'n kommunistiese regering, wat hulle die roem van hierdie land se minerale ekonomie en rykdomme vir hulle self, hoe kan ek sê, vir hulle self weet toedien. En op einde van die dag wil hulle dan van daar af Suid-Afrika se ekonomie begin die pryse vasstel van wat uitgevoer word, goud, steenkool en hoeveel diamante. Jy sien hulle wil volle beheer kry, so hulle wil die mag vir jare en vir jare, die vrymeselaars, die broederbonders, het hulle hierdie land nog voordat die wording nou daar is, het vrymeselaary en broederbonders 'n verskriklike groot rol in Suid-Afrika gespeel, veral onder die wit bevolking van Suid-Afrika. Baie van hulle voorgeslagte was vasgevang in hierdie afgodsdienste en ek kan vir sê hulle tog altyd het hulle die scepter geswaai en hierdie land gestuur en bedryf, veral uit Europa uit, het hulle hierdie land gestuur en bedryf en dis hoekom dit baie, daar is baie leerstellings wat ek ook daaroor gesels en praat. Ek wil nou nie te veel hamer daarop nie, maar julle moet sien hoe die een kant van die wêreld en hoe die ander kant van die wêreld nou soos 'n hond beklei oor 'n been binne Suid-Afrika. En dit gaan nou oor mag, dit gaan oor geld, dit gaan oor, ek wil amper sê, gierigheid. En terwyl hulle soos 'n hond met mekaar beklei, is daar arme mense wat afhanklik is en word ons soos, ja, ons word soos speelballe rondgeruk en behandel soos hulle kies om ons te behandel. Verstaan jy, dit is wat agter die skerms aangaan, wat baie van ons sogenaamde landsburgers van Suid-Afrika nie weet nie. Dit gaan oor, daar's 'n paar groot kanonne en besluite wat gemaak word agter die skerms en dit is hoe belangrik hierdie verkiesing is, wat hulle stuur in die rigting in van massiewe groot verskille en bekleiere onder mekaar. So daar's, dit gaan so 'n bietjie meer. Daar's 'n bietjie meer vette vleis aan die vuur of aan die been as wat baie van ons mense natuurlik dink. Alles gaan oor geld, oor mag, wie die beste kan lieg en die beste beloftes kan maak net om beheer en bestuur oor Suid-Afrika te kry. Gierigheid is 'n afgod. Baie van hulle gaan hulle vinger verbrand terwyl die vure van mag en beheer oor Suid-Afrika aangesteek word. Absoluut waarheid. Almal wil baas wees. Almal wil meneer wees. Almal wil die redder van Suid-Afrika wees. Kyk maar hoe hierdie goddelose optredes en hier, kyk maar hoe hierdie goddelose optredes in hulle gesigte gaan ontplof. God sal besluit wat in hierdie land gebeur, nie hulle nie. Niemand nie. Ons Christene, ons gelowiges bid hierdie land aan die brand. God bly in beheer. Suid-Afrika is nie te koop nie. Mag God se perfekte wil in ons pragtige land Suid-Afrika geskied. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. 'N Mens kan sien hoe die skrif van Johannes 10:10 binne Suid-Afrika manifesteer. Die dief kom net steel, slag en uitroei. Dit is wie en wat hy is. Die Satan, hoe kan ek sê, dit is sy karaktereienskappe. Hy was nog altyd 'n dief, 'n leenaar en 'n moordenaar. Kyk alles geestelik en nie vleeslik nie. Dis hoe die Here wil hê julle moet kyk daarna. Evalueer alles in gees, nie in vlees nie. Die Satan hou lekker partytjie in Suid-Afrika. Ons mense sal moet reg stem. Ons sal moet dink voor ons praat, dink voor ons optree, baie, baie belangrik. Die woord sê, luister baie, baie mooi, die woord sê, moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Luister mooi, Rusland gaan hierdie woorde op die harde manier in hulle lewens leer ken. Rusland sal van binne af deur hulle eie mense in rebellie, in opstand en in 'n burgeroorlog verwoes word. So sal hulle hoogmoed as 'n land tot 'n val kom, definitief. En ek vat verantwoordelikheid, as julle hierdie woord hoor, weet maar ek het toestemming van die Heilige Gees om hierdie woord te spreek. Ek vat volle verantwoordelikheid wat dit aanbetref. As ons kyk
Drink daai koppie koffie, drink daai koppie tee, daai glas koerant, daai glas water. Luister wat ek met jou spreek, is belangrik dat jy dit inneem, dat jy vleeslik en geestelik sal kyk wat ek op wat op my hart gedruk is en wat ek vandag met julle almal praat. As ons kyk na die moonshot pack, soos hulle hulle self noem, en die multi-party charter of die veelpartye handvest, ons weet die partye wat betrokke is, en ek gaan hulle ook nou noem by die naam, maar baie, baie belangrik, ons moet besef en weet, as ons kyk, jy weet, hulle sê altyd benoude katte, maak benoude sprong, en ek dink dis automaties wat hier gebeur, hulle sien die rooi ligte, hulle weet, hulle is allemaal op pad uit, en vir hulle is dit 'n lewensaar, om aan die lewe te bly, en ek dink hulle, die skrif is teen die muur vir baie van hulle, en op so 'n manier het hulle gesien, dat hulle toekoms, vorentoe, is in, hoe kan ek sê, koalisie, verstaan jy, met 'n klomp partye wat saamstem en saamstaan, en so kan hulle allemaal, miskien vir nog 4 of 5 jaar, 'n lewensasem ontvang, dit is waar hulle deurbraak en oorwinning lê, ook 'n tipe van 'n manier, wat die mens self planne maak, en hulle vertroue op mekaar stel, en nie noodwendig, op die Here nie, baie, baie belangrik. As ons kyk na die partye wat deel is van hierdie charter, of van hierdie veel partye aanvest, is natuurlik die Demokratiese Alliansie, beter bekend as DA, Inkatha, Vryheidsparty, die EFP, dan die Freedom Front Plus, die Vryheidsfront Plus, the African Christian Democratic Party, dis die Afrikaanse Christen Demokratiese Party, ACDP, dan natuurlik Action SA, dan United Christian Democratic Party, United Independent Movement, dit is nou natuurlik die UIM, soos baie mense omken, en dan Etwa People's Party, die EPP, en dan die Spectrum National Party, SNK of Isanko. Nou baie belangrik, luister baie, baie mooi, luister mooi wat ek vandag vir julle sê, God en Satan lê nie op een bed en slaap nie. Luister hier wat ek vandag vir julle sê, kyk geestelik na alles, nie vleeslik nie. Die dag as jy vir een van hierdie partye gaan stem, doen my 'n guns. Ek vra jou mooi vandag, as jy vir een van daai partye gaan stem, doen my 'n guns. Vat jou Bybel saam as jy jou kruisie gaan trek. En as jy uitstap na jy jou kruisie gemaak het, gooi jou Bybel in die asblik, want hy beteken absoluut niks vir jou nie. Jy is besig om jou tyd te mors. Jy is deel van die probleem binne Suid-Afrika. Môre as jou kind in die skooltoilette gemolesteer of verkrag word, omdat hierdie partye unisex toilette op skool goed gepraat en ingestem het, moet jy nie kla nie. Die dag as jou dogter in skool 'n abortus kry en jou kleinkinders geaborteer word, moet jy nie kla nie, want jy het juist vir sulke wetgewing gestem. Jy het hierdie tipe politieke partye goedgekeur en goed gepraat. Jy het hulle ingestem. Wolf in skaapklere, hypocrites, skynheilige Christene. Hulle het absoluut niks beter. Hulle is absoluut niks beter as die ANC. En ek sê vir julle regheid, dit gaan oor die gees in hulle. Satan kan deur enige kleer en geer manifesteer. Vir hulle gaan alles oor geld, oor mag, oor beheer, oor 'n werk, oor aftrede, medies, pensioen. Baie van hulle glo nie eers in Jesus Christus nie. Baie van hulle het absoluut geen respek vir God se woord nie. By hulle is alles en almal welkom. Alles word goedgekeur en goed gepraat. Homoseksualiteit, abortus, of ander gelowe, valse gelowe, afgodsdiens ensovoorts, almal is welkom. Ons is 'n politieke party, nie 'n kerkie. Klink hierdie woorde bekend? Ek wil dit weer sê. Ons is 'n politieke party, nie 'n kerk nie. Ek vra weer vir jou, klink hierdie woorde bekend? Gaan lees jou Bybel. Maak oop jou Bybel. Gaan kyk na Dawid se leierskap in die Bybel. God was die senterpunt
Die fondament, die riglyn en kompas van Dawid se koningskap. God was nie 'n vlieg op die muur nie. Sonder God is jy in elk geval gedoem om tot 'n val te kom. Alles net 'n kwessie van tyd. As veelvoudige partye, kan jy nou miskien die verkiesing wen, ja. Maar dit het absoluut niks met God se seën uit te waai nie. Dit word dalk net deur God eendag toegestaan en toegelaat sodat dit 'n bietjie beter in Suid-Afrika sal gaan. Hoe sê julle, net tyd sal leer. Persoonlik het ek altyd persoonlik het ek altyd vir die ACDP gestem. Maar nee, definitief nou meer nie. Jesus en Satan kan nie saam hande vat nie. Jy sien, hulle bedoelings is goed en dis vir hulle lewensaar om aan die lewe te bly. Vir hulle is dit 'n werk. Daar's baie mense wat uit daai party uit lewe en 'n lewe maak en op 'n positiewe toekoms wees. Ons almal is nie in geestelike dieptes nie en nie almal is op dieselfde geestelike vlak nie. Maar op die einde van die dag, as jy 'n Christelike party is en jy sê jy's 'n Christelike party, moet jy die waardes van die Bybel kan teenstaan en al stap jy uit met omtrent 10 stemme op die einde van die dag, weet jy, jy het as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk 'n goeie voorbeeld gestel. Verstaan jy? Dit is wat belangrik is. Maar die dag as jy sê jy's 'n Here die kant, jy's 'n Christelike party die kant, maar aan hierdie kant vat jy hande met politieke partye soos byvoorbeeld die DA wat allerlei gemors toelaat soos abortus en selfde geslag huwelike en allerlei gelowe en godsdiens en afgodsdienste is word goedgekeur en goed gepraat en alles wat sleg en wat goed gepraat is wil jy outomaties goed praat omdat jy hande vat met hierdie tipe mense. Nou baie belangrik, ek sal nie vir so 'n party verder stem nie, veral nie omdat hulle hande gevat het met absolute goddeloosheid nie. As ek geestelik daarna kyk, by God is jy reg of weg. Verstaan jy? Jy's of wit of jy's swart. Daar's nie 'n gryslyn, daar's nie 'n middelweg nie. Alraight, so baie belangrik. Daardie besluit wat jy gemaak het, gaan jy nog baie duur te staan kom. Swak besluite, swak keuse gaan jou nog aan die haksteen byt in die toekoms. Ek sê vir julle reguit, want dan is jy 'n hipokriet. Jy het geen ruggraat in jouself om te staan en te sê, weet jy wat? Wat dink julle van ons mense? Dink julle ons is stupid? Dink julle ons is speelballe? En weet jy wat? Eendag se kruisie wat jy trek sit vir julle 'n wonderlike lewe op die tafel voor en julle, dis julle wat lewe, dis julle wat op staatsredes wat die rooi tapijt byt uitgerol word en julle stap met julle safari pakke en julle maag wat vol geëet is daar rond. En weet jy wat, mense wat in blikhokke sit wat nie vandag weet waar hulle kos en waar klere werk vandaan kom nie. Julle trap op sulke tipe mense. Julle het nie saak met sulke tipe mense nie. Dis hoekom ek vandag praat. Wat op my hart lê, ek sal nie verder vir julle stem nie. Ek weet julle kan vandag omdraai as hierdie woorde julle ooit bereik. Kan julle omdraai en sê, weet jy wat, ons het 'n fout gemaak. Julle kan voor God val, want daar's genade. Julle kan hom verskoning vra vir julle dwaase besluite wat julle sy naam in oneer bring. En julle kan hard werk om miskien op 'n volgende keer weer die harte en die ondersteuning van mense onder wit, bruin en swart in Suid-Afrika terug te wen. Maar hier waar ek vandag praat, wil ek vandag vir julle sê, die besluite wat julle maak, julle leierskap, julle bestuur, het heel duidelik nie na die stem van die Heilige Gees geluister nie, want Jesus Christus en Satan lê nie op een bed en slaap nie. Na wie luister jy? Na wie luister julle? Na God se Heilige Gees? Of luister na julle self? Luister julle na ander mense of luister julle na Satan? Na wie luister julle? Gaan toets die woord met die woord. Kyk geestelik en vleeslik daarna. Jy sal jou antwoord natuurlik in die Bybel kry. Daar staan geskrywe, hoor die woord van God vandag wat die Here vir julle gee. 2 Korintiërs 6 vers 14 tot 18. Moenie met 'n ongelowige in dieselfde heup trek nie. Hoe kan daar vernootskap wees tussen reg en onreg? Hoe kan daar gemeenskap wees tussen lig en duisternis? Hoe kan daar eensstemmigheid wees tussen Christus en Belial? Hoe kan 'n gelowige dieselfde belange hê as 'n ongelowige? Hoe kan 'n ooreenkoms tot stand kom tussen die tempel van God en afgode?
Ons is immers die tempel van die lewende God. Dit is soos God gesê het, ek sal onder hulle woon en wandel, en ek sal hulle God wees, en hulle sal my volk wees. Daarom, gaan van hulle af weg, en sonder julle af, sê die Here, en moenie wat onrein is, aanraak nie, dan sal ek julle aanneem, en ek sal vir julle vader wees, en julle sal vir my seuns en dogter wees, sê die Here, die Almagtige. Jy sien, julle vat hande met verkeerde mense, net om werk te hê, net om 'n toekoms te hê. Maar môre as jou vrou verkrag word, of jou kinder word vermoor, of jou seun of jou dogter draai skeef om, wat hulle self nie weet wat hulle is nie, moet jy nie huil nie, of jou kleinkinder word geaborteer, omdat jou kinders nie lus is om kleinkinders te hê nie. Daai dag sal realiteit jou tref, daai dag sal jy besef, moet asseblief nooit vra nie, want jy het dit goed gekeer en goed gepraat. Jy sien op die oomblik, tref al die swak daarse besluite, die mensdom van Suid-Afrika, hulle word soos skape deur wolwe en jakkalse geslag en uitmekaar het geskeer en geruk, en ons sien die afvalligheid van ons pragtige land, en hoe geestelik siek en blind en doof ons mense is, omdat Satan partytjie, omdat mense soos julle, besluit te maak, sonder om God deel te maak, sonder om sy Bybel as fondament, riglyn en kompas voor jou lewe oop te slaan. Waarvoor staan jy? Het jy 'n ruggraat? Of doen jy wat die wêreld wil hoor? Praat jy wat die wêreld wil hoor? Is jy deel van die probleem? Dis natuurlik jou keuse, jou besluit. Ek loop eerder alleen in die wêreld, as wat ek met hordes mense saam met my loop, wat ek nie kan vertrou nie. Mense wat jou soen as hulle jou in die gesig kyk, maar van agteraf steek hulle jou met sulke lang swaarde in jou rug, as jy nie kyk nie, as jy nie wakker is nie. Daar is baie van hulle hier buite, baie, glo my, jy kan niks en niemand op hierdie aarde vertrou nie. Jy kan dit vashou aan jou koning, jou broer, Jesus Christus. Daar's net een God, help jy hulle wil allemaal paai nie, daar's net een God, en dis die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Jesus Christus is natuurlik ons koning. Ja, ons moet verdraagsaam wees. Ons moet altyd met liefde en respek ander mense kan ook behandel. Want nie dieselfde as ons glo, dieselfde van as ons, dieselfde God aanbid en die ander lewenswyse kweek. Maar wat jy in jou privaatheid doen, is 'n saak tussen jou en God, of tussen jou God of wie jy ook al aanbid en dien, as jy nie ateïs is nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, dit is belangrik dat die leierskap van Suid-Afrika, dat dit 'n godvreesende leier en 'n leierskap, regering en kabinet sal wees. Mense wat opstaan vir die regte almagtige God, die skepper van hemel en aarde. En ek sê vandag vir jou, dis die probleem van die demokratiese stelsel. Hulle wil die hemelse God gelykstel met aardse gode. En ek sê vandag vir jou reg, dat jy sal vir God in jou hele lewe nooit ooit so dien. Dis hoekom ek sê, ons moet terugbeweeg na die tye wat vir ons gewerk is. Ja, na die apartheidstelsel toe, ja. Maar sonder al daai verdrukking en menseregte skendings en rasisme en haat en absolute ongemak wat geheers is. En ons moet terugbeweeg wat een land, een God, een geloof aanbid en dien, wat God die absolute leierskap in ons gees, in ons hart, in ons land, in ons regering is, wat ons die Bybel as fondament op ons regering, op die besluite wat ons maak, dat ons dit sal uitleef en daar volgens lewe, baie, baie belangrik. Dan as ons kyk na een van die nuwe partye, en dit is hashtag Hope for South Africa. Ek wil bietjie gesels oor hulle. Die woord sê, baie belangrik vir my, wie nie teen my is nie, is vir my. Dit is by die woord van God. So wie nie teen ons is nie, is vir ons. Daar is twee partye wat vir Christelike waarde staan. Ek het nou net oor die een gepraat, die ACDP, en ek het vir julle gesê waar hulle verkeerde keuses en besluite gemaak is. Die Here gee ons as Christene 'n keuse. Hashtag Hope for South Africa het uit hulle selfheid opgetree, baie, baie belangrik. Hierdie is nie 'n opdrag van God af nie, dit is meer die eie ek, wat daai besluite gemaak, wat hulle opgetree, dis nie 'n opdrag van God af nie, dis uit hulle self, dis die eie ek, maar wie wat hulle is opreg,
Hulle is lief vir die Here en hulle wil 'n positiewe verskil in Suid-Afrika maak. Die Here sien hulle harte raak. En dis hoekom hy sê, wie nie teen ons is nie, is vir ons. So baie, baie belang, kom ek vandag vertel vir julle, ek toets altyd die woord met die woord, ek sien die rigting wat mense stap, en ek vra vir die Here, Here, het daai opdrag van jou afgekom, ja of nie? As die Here vir my sê nee, is dit nee. Maar die Here kyk na die harte van mense, die bedoeling van die hart, hulle is uit om 'n positiewe verskil te maak, en dis hoekom ek opstaan vir hulle, dis hoekom ek die woord bring, wie nie teen ons is, die is vir ons, en dis hoekom ek het deel vandag, met oprechte hart, ek draai nie draaie nie, ek probeer nie maar sy guns en seën wen hier so nie, maar dit gaan oor, het God die opdrag gee, ja of nie, klaar, hier skryf veel mense wat in die naam van die Here praat, en optree, dinge sê en doen, dat God nooit daai opdrag te gee nie, maar dit vat nog steeds nie die opdrag, regtheid van hulle harte weg, om 'n positiewe verskil hier buite te maak, ja die Here sien hulle harte raak, en dis hoekom hy sê, wie nie teen ons is nie, is vir ons, wie nie teen my is nie, is vir my, die ander Christelike party was ook nie, 'n opdrag van die Here nie, maar hulle harte is opreg. Politiek is nie vir die Here belangrik nie, hoor julle wat ek vandag vir julle sê, skryf het op julle harte nie, politiek is nie vir die Here belangrik nie, dit gaan oor die harte van Christene, en hoe hulle bereid is om die land te verander, hierdie mense kan uit hulle eie uit optree, die land moet stem, ja, en as Christene is ons saam in hierdie ding, in hierdie land, dis al hoekom die Here sê, hierdie twee partye se harte is reg, ek weet, en jy weet, hierdie partye sal nooit regtig 'n verskil maak in hierdie goddelose wereld nie, God het klaar die pad uitgelê, hoor julle, die pad is klaar uitgelê, politiek is 'n speelveld, daar kan en gaan nog baie dinge ook in hulle gesigte ontplof, almal wat so in die naam van die Here praat en optree en besluit te maak en dinge doen, sonder dat God opdrag te gee, dinge. As jy so optree, wil ek vir jou sê, jou val is klaar in plek, is net 'n kwestie van tyd, en ek sê dit met wedersydse liefde en respek, ek kan vandag vir jou sê, dat as ek my Bybel goed en reg verstaan, hoe nader ons kom aan die terugkom, aan die wederkomst van Jesus Christus, hoe meer sal hierdie goddelose bose wereld uit mekaar uitval, ons sal nie terugbeweeg na die tuin van Eden, waar alles perfek en heilig goed en reg is nie, hoor julle wat ek vandag vir julle sê, Jesus het het geprofeteer, hy het het gesien in Matteus 24, 25, en al die ander evangelie boeke, het hy geïdentificeer hoe die wereld uit mekaar uit sal val, hy het het gesien kom, hy het geprofeteer, en as dit wat hy gesê is, nie waar word, die beteken het, Jesus Christus het gelieg, en laat die Bybel nie die woord van waarheid is nie, so ja, ons bedoeling van die hart is opreg en goed, maar dit is nie altyd te sê, dat die rigting wat jy stap, dat dinge 100% gaan uitwerk, soos jy dit graag wil heen, onthou, op die einde van die dag, as jy regtig vuur warm is vir Christus Jesus, is jy in elk geval net te vreemdeling, net te keiergas in die wereld, vir jou om te lewe is Christus, om te sterf, is vir jou 'n wins, Godse opdrag aan ons, ons oor moet gefokus wees op die onsigbare dinge, nie die sigbare dinge, maar die sigbare dinge is het tydelik, maar die onsigbare dinge is vir ewig, jou skat, jou beloning, jou rykdom, sal jy in die hemel vind, ok, daar gaan jy jou belonings kry, vir dit wat jy op aarde gedoen het, ons is die wagte op die muur, ons is die wat die rooi ligte, die gevare van die lewe moet raak sien, en God herinner aan sy seëninge beloftes, en dis ons op die einde van die dag, wat Suid-Afrika lewendig hou, deur ons geloof en ons gebede, so ja, hulle bedoelings is opreg, hulle doen het uit hulle hart uit, omdat hulle positiewe verskil wil maak, onder wit, bruin en swart, ons vertrou die Here, dat sy perfekte wil rondom hierdie saak ook sal geskied, ons kan nooit ons geloof, luister baie baie mooi, as 'n wapen gebruik, om mense in 'n rigting te forceer nie, ons kan ook nie ons geloof as 'n wapen gebruik, om mense sleg te sê, te beledig en te verneder nie, ons sien het baie baie kere, wanneer mense praat, hulle is nie skaam om ander mense sommer by die naam te noem, en sleg te sê en te verneder, voor honderdduisende mense hier buite nie, dit het absoluut niks met liefde, disipelskap of respek te doen nie, mense maak foute, Christene maak ook foute, niemand van ons is perfek nie, ons is nie rouborde of masjiene nie, Jesus het gekom vir die siekes, om te red wat verlore is,
Jesus het mense gehelp wat wil gehelp word. Ongelukkig leer die woord vir ons dat die poort wat na die verderf lei groot en breed is. Baie gaan daarin. Maar die poort wat na die hemel lei is dun en smal en min mense gaan daarin. My Bybel leer vir my dat dinge slegter sal gaan voordat Jesus Christus weer terugkom. Ons lewe lank al nie meer in die tuin van Eden nie. God stuur niemand hel toe nie. Mense maak self die keuse om hel toe te gaan. Hoeso? Deur hulle ongehoorsaamheid en disrespek vir die Bybel. Die mens is lank al nie meer bang vir God nie. Baie lê die, hoe kan ek sê, waar lê die probleme? Binne ons kerke. Die dinge word nie reg gedoen daarin. Het ek vandag vir julle sê, mense weet nie wat sonde is nie. Baie mense nog nooit sonde bly gedoen. Baie mense nog nooit bevryding ontvang nie. Baie mense weet nie wat sonde is nie, want die kerke leer hulle dit nie. Dis 'n kritieke fout aan die kant van ons kerke. Kom ek vertel jou iets, en hulle is indirek aandadig vir die absolute wetteloosheid en die verval, die liefdeloosheid, hoe die liefde verkoel tussen die gemeenskap en die mensdom van Suid-Afrika. Maar God sal oordeel, hy bly totaal en al in beheer van alles, goed en sleg, dis absolute waarheid. In God se woord praat die Heilige Gees oor warm, koud en oor lou mense binne die wêreld. Ons wat warm is, is net kuiergaste, soos ek nou gesê het, net vreemdelinge in hierdie goddelose, bose, siek, perverse wêreld hier buite. Ons is die wagte op die muur. Ons moet absoluut niks met hierdie wêreld uit te waai nie. Ons belonings, ons skatkisse, ons rykdom sal ons eendag in die hemel vind, nie op aarde nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Ons moet op 'n daaglikse basis vir God herinner aan sy beloftes in die woord. Ons hou Suid-Afrika lewendig, dis absoluut die waarheid deur ons geloof en ons gebede. Ons hou vir Israel, ja selfs die hele wêreld lewendig deur ons gebede hier buite. Absoluut, elke warm gelowige, of hy nou in Suid-Afrika is, Israel, of hy in Nieu-Seeland, Australië, Engeland, Kanada, Amerika, waar homself ook al bevind, ons gebede dra krag en ons is op die einde van die dag die wat die wêreld, wat Suid-Afrika, wat Israel, wat die wêreld lewendig hou hier buite. Die Satan wil verwoes, hy wil finaal vernietig. Daar staan geskrywe, skus, ek moet 'n bietjie water drink. Skus tog, Daniël 7 vers 25 tot 27, spit jou ore. Hy, dit is Satan wat onthou, hy kan geestelik aanval, maar hy kan ook vleeslik deur mense aanval. Hoor die woord van die Here. Hy wat Satan is, sal teen die Allerhoogste laster. En die heiliges van die Allerhoogste, dis ons, die een liggaam van Christus, die lede, die nakomelinge, die erfgename van Jesus Christus vervolg. Hy sal probeer om die godsdienstige feeste en wette te verander. En die heiliges van die Allerhoogste sal in sy mag oorgegee word vir die hele vasgestelde tyd. Jy sien, dit waar ons nou is. God se kinders is oorgegee vir 'n sekere tydperk, is ons oorgegee in die mag van die vyand vir 'n vasgestelde tyd. Dan sal die hof sit en sal daardie koning se heerskappy van hom af weggevat en vergoed vernietig en beëindig word. Die heerskappy en mag en grootheid van al die koninkryke op aarde sal gegee word aan die heilige volk, dis ons, van die Allerhoogste. Sy koninkryk is 'n ewige koninkryk en al die regerders sal hom dien en hom gehoorsaam wees. So ja, ons is nie verlore. Ons God is nie verlore. Hy het altyd 'n plan B en ons is almal oorwinnaars in die Here Jesus Christus. Ons is ook tot alles in staat deur Jesus Christus wat natuurlik vir ons die krag gee. Nog 'n skrif wat saam met daai skrif loop is Openbaring 12 vers 17. Die draak was woedend, dis Satan, die duiwel, oor die vrou. Dis nou die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Daai een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesriem. Hoor my woord, die draak was woedend oor die vrou, dis die een liggaam van Christus, en hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge. Dis nou ons, wat die gebooie van God nakom.
en aan die getuienis vashou wat Jesus Christus gelewer het, hart en duidelik. Dis waar ons is, dis hoekom ons so aangeval word, dis hoekom die bose, die goddelose, die wolk van duisternis oor Suid-Afrika hang. Dis hoekom 'n groot geestelike pik swart grys slang oor Suid-Afrika rondsou, selfs in die hele wêreld. Maar ek is gefokus vandag op Suid-Afrika. Jy moet geestelik kyk na alles. Jy moet hierdie absolute goddeloosheid en wetteloosheid en liefdeloosheid en alles wat daarmee gepaard gaan, moet jy kan sien in gees. Jy moet kan vir Satan sien vir wie en wat hy is en wat sy doel, sy planne op hierdie aarde is. As hy ons wat warm is, dis ou Satan, luister baie mooi. As hy ons wat warm is kan vernietig, is die oorwinning syne. Dit is hoekom God se kinders, my medebroers en susters in die Here Jesus Christus, so geestelik aangeval word op die oomblik in die wêreld. Die grootste aanslag van Satan vind nou in die Midde-Ooste plaas. In Israel vind dit plaas. Baie van ons Christen, ons gelowiges slaap. Ons sien nie die vyand vir wie hy werklik is nie. Ons sal moet wakker word met 'n krag. Elke gebed dra krag. Moenie lui wegsteek nie. Die tyd van slaap en terugsit is verby, my liewe broer en suster. Die Satan kom met alles wat hy het. As hy Israel kan vernietig, as hy Jerusalem kan vernietig, as hy die Jode totaal en al kan uitwis, is hy die oorwinnaar van die heelal. Dit is jou en my keus of ons dit gaan toelaat, ja of nie. Ons moet bid vir hulle. Kyk, die Jode is nie onskuldig en alles wat tans oor hulle pad kom. Die baie van hulle glo nie eers in Jesus Christus as die Messias, die Christus, die Seun van God, as die Immanuel, God by ons. Die baie van hulle wag nog vir hulle eie Messias. Baie van hulle is nog onder die ou verbond vas. Hulle verstaan dit nie. En dis hoekom die woord op sien Johannes 3:18. As jy nie die enigste seun van God glo nie, is jy outomaties klaar veroordeel. So ja, of jy nou vir Israel kyk of vir Palestina of Hamas, waar die een van hulle is onskuldig, nie almal van hulle skuldig. En dis waar die warm Christene wat deur God se oë na hierdie wêreld kyk, wat na God se stem luister, nie na mense hier rondom hulle en partydig is in die kantjies. Ek is vir Palestina, ek is vir Israel, ek is vir Hamas, jy's heeltemal in die wêreld in. Terwyl Jakobus 2:9 vir jou leer om onpartydig op te tree en deur God se oë na die wêreld te kyk. Jy sien, uit elke land, uit elke volk en nasie word daar Christene onttrek, word daar Christene bekeer tot Jesus Christus, en dan vorm hulle deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 en natuurlik ook Esegiel 3 vers 5 en 6. Almal is welkom, maar ons moet onpartydig kan staan. Ja, Israel is die God se eerste liefde, sy verbondsvolk in die ou verbond, in die Ou Testament. Maar Jesus Christus het God se koninkryk aarde toe gebring. Hy het die tafel vir ons almal kom gelyk maak. En dit is waar die massiewe groot verskilling kom. Hy het 'n groot massiewe prys vir ons almal betaal. So ja, ons moet deur God se oë na alles kan kyk. En ons moet self besluit, gaan ons dit toelaat of nie. Ek bid baie vir Israel. Ek bid baie vir die Jode. Ek bid ook vir baie nie Jode. Ek bid vir Palestina. Ek bid tot vir elke mens wat as beeld van God geskape is. Wat God wil hê, ons moet alles in gees evalueer, nie in vlees. Die Satan kan deur enige kering geer, kan hy manifesteer. En 'n boom word natuurlik aan sy vrugte uitgeken. Kyk na die Jode, kyk na Israel, kyk hoe hulle optree. Jy kan nie die vrug van die Heilige Gees in hulle optredes raak sien. Jy kan nie, hoe kan ek sê, die karaktereienskappe van Jesus Christus in hulle doen en hulle saak en hulle besluite raak sien nie. En ja, Jesus het ons baie kom leer. Dis die vinnigste hoe jy die rooi ligte en die afvalligheid en die absolute verdoemenis in 'n land, in 'n wêreld, in 'n regering kan raak sien, definitief. Ek wil vandag vir jou sê, stem reg. Maak seker jy bring God se naam nie in oneer nie. Stem vir 'n party wat op Christelike beginsel staan, 'n party wat een God aanbid en dien, 'n party wat respek vir God en sy woord het. Al kom die party nêrens nie, al stem min mense vir hulle, solank jy in jou hart weet dat jy nie deel van die probleem binne Suid-Afrika is nie. God steur hom nie aan politiek nie.
Hy kyk wel wat in jou hart aangaan. Jy is die wag op die muur. Jy is die een wat die rooi lig en afvalligheid moet raak sien. Jy is die een wat vir God daagliks moet herinner van sy beloftes en sy woord. Dit is nie vir ons om God of Messias te probeer speel nie. Dit is nie vir ons om God voor te sê aan te jaag of ons wil op God af te dwing nie. Ons kan net op die fondamente bou wat Jesus vir ons nagelaat het. Ons kan net in die voetspore stap wat Jesus vir ons uitgelê het. Alles is in God se hande. Hy bly in beheer. Hy het altyd die laaste sê. Ons moet dit nooit ooit in ons lewens vergeet nie. Ek sê weer eens hard en duidelik vir jou wat vandag na my luister. Ek sê nie vir jou daar gaan 'n verkiesing wees nie. OK. Ek sê ook nie vir jou daar gaan nie een wees nie. Al wat ek vandag vir jou sê, maak nie saak wat die lewe na ons kant toe bring nie. Ons moet voorbereid wees. Opreg soos duwe, verskrik as 'n slange, waaksaam wees teen die bose aanvalle van die vyand hier buite. En ook God, God kan self toestaan en toelaat en intree en optree, want goed en sleg, Romeine 9, goed en sleg, hy is totaal in beheer van alles. Ons het dit gesien met die farao in Egipte. Hy het eers vir God aanbid en hy het eers in Jesus Christus geglo en nog steeds het God met hom kat en muis gespeel. Nog steeds het God sy hart verhard en sy hart versag. En op die einde van die dag het God sy kinders uit Egipte uitgetrek sonder om 'n wapen op te tel. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, ek staan op Exodus 14 vers 13 en 14, waar die Here sê, soos ons die vyand vandag sien, so sal ons hom nooit ooit weer sien, want hy veg vir ons, hy is lief vir ons, hy dra ons belang op die hart. En ook 2 Kronieke 32 vers 7 en 8, waar die woord sê, by ons is meer as by hulle is menslike mag, maar by ons is die Here God wat veg vir ons. Julle weet, daar was Hiskia. God het sy vyand en sy mag oorgegee sonder dat hy 'n wapen opgetel het. Om die waarde te sê, het God 'n engel van die dood onder die magte van Assirië ingestuur en die engel van die dood het 185.000 man doodgemaak sonder dat Hiskia 'n wapen opgetel het. En dieselfde met Josafat in 2 Kronieke 20, wat God sy vyand en sy mag oorgee sonder dat hy 'n wapen opgetel het. En ek wil vandag vir jou sê, dis hier waar jy 'n besluit in jou lewe moet maak. Of wie gaan jy jou geloof, jou vertroue, jou toekoms, jou pad vorentoe stel? In jouself, in alle politieke partye, leiers, ikone en mense hier buite, gaan jy jou vertroue op wapen stel? Of wie stel jy jou geloof en vertroue? Maar ek moet vandag uit my gees, uit my hart het vandag vir julle sê, as julle vandag vir my vra, Koet, wat is die pad vorentoe? Niemand van ons is perfek nie. Die woord sê, daar is net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is. Maar die woord sê geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God is, wat hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die vredemaker wat die hemel van God, die God se hemel is jy vir mense soos hulle bedoel, die koninkryk van God. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, vandag as ek moet vandag 'n besluit maak, as dit so kom dat ons wel moet gaan stem, as dit so uitwerk vir my die 29ste, gaan ek my kruisie by hashtag Hope for South Africa, daar gaan ek my kruisie trek, want wie nie teen ons is nie, is vir ons, wie nie teen my is nie, is vir my, en dit waar ek is, die mense staan ten minste op, om 'n verskil te maak onder wit brein en swart, is nie bang om die Bybel op te tel en te staan op die riglyne en die basis, die fondamente van die Christen geloof nie, maar dan moet ons baie baie versigtig wees, hulle baie baie mooi dop over die pad vorentoe. Want as ons kyk in die dae van apartheid, onder die vaandel van Christenskap, onder die vaandel van Christenskap, was soveel mense verdruk, hoe kan ek sê, misbruik, mishandel, en selfs doodgemaak. En ons as Christene, wat die wag op die muur is, met hierdie type leierskap, wie ook al voorstap, moet ons moet hulle tot verantwoording roep, en ons moet kyk dat hulle nie buite hulle gesag en autoriteit uitgaan en hulle Bybels gebruik as 'n wapen om op ander mense te trap en hulle in die grond in te verwoes en self te besluit wie gaan hemel toe en wie nie. Die onthou die oordeel, Hebreërs 10:30-31, die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe. Dit kom nie vir ons toe nie, dit kom nie die leierskap van hashtag Hope for South Africa toe nie. Maar dit gaan oor wat in die hart aangaan. En ek sê vandag vir julle, die pad is vorentoe. En ek wil dit graag met die Bybel doen. Ek wil dit graag saam met die Here doen. Ek wil dit graag as die een liggaam van Christus doen. Ek wil dit graag saam met ons Here Jesus Christus doen.
of God het gaan toestaan en toelaat as 'n gesprek vir 'n ander dag. Soos ek vir julle sê, as jy in die tyd van Eden wil lewe, as jy wil gaan rus en vrede op aarde hê, moet jy vir God bid dat hy jou kom haal. Want ons is hierso, ons is hier op hierdie wêreld. Ons is hier op die oorlogsveld. Satan is die god van hierdie wêreld. Jy is in sy oorlogsveld. En hy gaan definitief nie veel boks, blomme en chocolates en rooi tapijt uitrol omdat jy die Here dien nie. Die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. Maar dit gaan oor wat in die hart aangaan. Onthou, ons hoef nie deel van die stroom te wees, van die rivier te wees. Ons swem teen die rivier, teen die stroom. En ons is hier om 'n positiewe verskil te maak, mense nader aan die Here te trek en nie noodwendig verder te verstoot nie. Ons is bouers, ons is nie brekers nie. Onthou altyd, in jou gees en jou hart moet nooit hoogmoedig wees nie. Want Jesus het juis gekom vir die siekes om te red wat verlore is. Hy het nie daar een kant toe getrek, 'n muur om hom gebou en weggekruip vir die goddeloses nie. Nee, nie Jesus Christus nie. Hy het die wêreld, hy het die goddeloses in die oë gaan kyk, hy het die vyand in die oë gekyk. En hy het uitgegaan om 'n positiewe verskil te maak aan sy Vader te behaag deur sy geloof en sy gehoorsaamheid. Mag die Here ons seën, mag hy ons genadig wees, mag hy barmhartigheid toon. En mag die krag van ons allerheilige God, die krag van die Here oor hierdie land, oor hierdie wêreld stroom. Mag hy beheer vat oor sy kinders, oor sy skepperswerke. Mag hy kom opeis wat aan hom behoort. Want daar's net een God, hy is die God, die skepper van hemel en aarde. Daar's nou daar niemand anders soos hy nie. En natuurlik die heerskappy wat hy oorgegee het aan sy broer en koning, of ons broer en koning, ons rolmodel, ons verlosser en saligmaker Jesus Christus, aan wie hy volle heerskappy gegee het in die hemel en op aarde, volgens Matteus 28 vers 18. Hy wat waardig is om die boek oop te maak, die seels te breek. Hy wat is en wat was en wat kom. Ons oë is gefokus op hom en op sy koninkryk, nie hier op aarde nie. My gebed, ons volhard in ons gebede, ja. Maar ons bid dat God se perfekte wil oor Suid-Afrika sal geskied. Nie Koert se wil nie, nie jou wil nie, nie enige politieke party leier, ikoon of mens hier buite of Satan se wil, enige hoe geldmagnate en al die enige mensgemaakte god of wat ook al hier buite, geldmagnate of hemelliggaam of Satan se wil. Ons bid dat God se perfekte wil oor Suid-Afrika, oor die mensdom van Suid-Afrika sal geskied. En Jesus Christus se kosbare naam, fluit saam met my, maak jou oë toe. Dan bid ons, die onsse Vader, 'n gebed wat Jesus Christus vir ons geleer het om te bid tot hom wat op die troonstoel sit. Ja, God sit op die troonstoel. Hy het die scepter in die hand. En wat hy besluit, staan vas. As hy spreek, dan sidder die hemelliggame hier buite. Bid saam in geloof, vat hande in geloof, bid saam met my. Onsse Vader, wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. Vader, soos in die hemel, Here, net so ook hier op aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood. En vergewe ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaar vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot aan aller ewigheid. Amen. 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 Vader, ons bid die seën oor ons land en oor die mensdom uit. Ons bid dat die shalom vrede van ons almagtige God oor hierdie land sal spoel, dat u beheer sal vat oor elke siel wat vandag geluister het. Ek bid dat hierdie saad wat in hulle harte geval het, dat u daai saad sal behoed, bewaar, beskerm, kunsmis in water gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. My gebed is ook dat hierdie leerstelling die lig sal sien. As ons iets openbaar word, hy van die duisternis tot die lig gebring, en die magte van die duisternis sal die lig nooit kan uitdof nie. My gebed is aan die krag van die allerheilige God, die krag van die Here, elke saadkorrel sal vergesel. Hierdie leerstelling sal vergesel soos vuur oor hierdie land, oor hierdie wêreld sal versprei. En daar waar die saad in die gees van die harte van mense val, dat hulle verstand sal open om die skrif te verstaan, te bekeer, terug te draai na u toe, en bekering te bewys met daar wat by die bekering pas. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer. Die geloof gaan gepaard met dade, en dade gaan gepaard met geloof. Maar wie op die akker van sy sondige natuur is, hy sal die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die gees, hy sal die koninkryk van God, sal genade ontvang en die koninkryk van God oes.
Ek bid dat hierdie saad sal val in die gees van die harte van mense en dat die woord, die lamp vir ons voete, die lig vir ons pad sal wees. Ja Here, ons is ligdraers van u koninkryk. Ons is die lig vir die wêreld. Ons is soos 'n stad wat op 'n berg gelees, sout van die aarde, sout irriteer, sout brand. Help ons, versterk ons, seën ons, bless ons, seën ons, bless ons, versterk ons, maak ons paaie, ons wee, ons paaie gelyk, alles tot lof en eer van u koninkryk. Ons bid dit alles in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Dankie vir die voorreg om vandag hierdie leerstelling so 'n bietjie raad en wysheid met jou te kan deel. En ek is nie kwaad vir niemand. Ek is hier om mense sleg te maak. As jy na hierdie leerstelling luister en jy besef vandag jy het verkeerde besluite gemaak, is daar nog steeds genade. Daar's nog steeds vir jou geleentheid en 'n kans om te draai en reg te stel wat jy verbrou het en terug te beweeg na die tekenboer, self ondersoek te gaan doen. Ek weet baie mense lewe uit politieke partye uit. Toe ek staan nie onsensitief teenoor al hierdie mense nie. Maar op die einde van die dag, as jy nie die regte pad uitwys, die regte pad stap, is hulle bloed op jou hande. Gaan lees, doen jouself 'n guns as jy hierdie leerstelling afsit. Gaan lees Matteus 13 vers 40 tot 53. Daar sal jy sien dat God sy engele sal uitstuur na die verskillende windrigtinge, toe noord, oos, suid, wes, en hulle sal almal uit sy koninkryk verwyder, ander mense wat ander mense in sonde laat verval het en die wat die wet van God oortree. Verstaan jy, daar sal in die vuur gegooi word, daar sal 'n geween en 'n geknerf van tande wees, en daar sal die kinders van die Here helder skyn soos die son. En dit wat ek ook vandag vir jou sê, dis tyd dat ons die wil en wee van die Bybel gehoorsaam. God is ons leier, hy is die Christus, ons het net een Vader, dis die Vader in die hemel. Die Bybel is jou fondament, riglyn, kompas, dis die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad. Ons kan nie swaai en draai aan God se woord nie. Pas op, wees gewaarsku, hier's baie baie valse profete en geestelike leiers en baie politieke leiers wat daar staan, wat daar net is vir om 'n lewe te maak, om geld te maak. Hulle is nie daar vir die opbou van Suid-Afrika nie. Hulle is nie daar vir die mensdom nie. Hulle is nie daar om 'n verskil in die gees en die harte van mense te maak nie. Hulle is daar vir een doel, vir een rede, en dis om hulle self te verryk ten koste van honderdduisende miljoene mense wat in blikhokke sit en vergaar deur hongersnood, armoede. Baie van hulle weet nie waar kom vandag se kos vandaan, waar kom klere vandaan, waar kom hulle waar kom werk vandaan nie. En ons as Christene sal moet opstaan, ons sal die aardbol aan die brand moet bid, nie net vir Suid-Afrika, maar selfs vir die situasie in die Midde-Ooste, selfs vir die vrede in Jerusalem, volgens Psalm 122 vers 6. Ons sal moet bid vir die vrede in Jerusalem, dat die Here sal intree, sal optree, en water op die vuur sal gooi, nie meer hout en petrol sal gooi nie, maar dat die Here se perfekte wil op die einde van die dag sal geskied. God se wil en God se wil alleen, en Jesus Christus se kosbaar. Dankie vir die voorreg om hierdie woord te bring. Gemaak die regte keuse en besluite, en dis 'n saak tussen jou en die Here op die einde van die dag. Maar jy kan jouself weer 'n Christen noem, 'n erfgenaam, 'n nakomeling van Jesus Christus, as jy alles, as die besluit wat jy maak in absolute outomaties teenstrydig is van wat die woord van God ons kom leer het nie. Alright, onthou dit, God het ons allemaal lief, God het die mens als beeld van God geskapen, en hy het gesê, dit is goed, maar op die einde van die dag, daar is een scheiding tussen lig en duisternis, leen en waarheid, goed en sleg, en tussen God en Satan. Ons kan nie dit wat sleg is goed praat, en wat goed is sleg praat, jy gaan lees dit, jy kan lees, en ek dink is Jesaja 5 vers 20, kan jy lees, en ook Maleagi 2 vers 17, hard en duidelijk, mense wat van goed wat sleg is goed praat, en goed sleg, God hou nie daarvan, jy gaan pa staan, jy kan nie vir God so dien, jy kan jouself in elk geval nie Christen noem, dan kan jy jouself eindelijk maar hypocrite, skyn heilige noem, iemand wat swaai en draai en compromise aan die woord van God. Ek sê vandag vir jou, jy sal God in jou leven nie so dien, God gaan jou uitspoeg, jy is lauw, en jy staan op die punt om deur God uitgespoeg te word. By God is jy reg of weg, jy is of warm of koud, so goed, so makkelijk soos dit. God stuur niemand hel toe, die mense maak self die keuse om hel toe te gaan. Die keuse is in jou hande, die besluit is vandag, terwyl jy asem in jou longe het, het traan het wat rol in die hart wat klop, het jy nog steeds vandag een geleentheid en een kans om 'n positieve verskil te maak. Nie net in jou eie lewe nie, maar in jou gesinse lewe as jy getroud is, maar selfs in jou medemens, onder wit, bruin en swart, in hierdie land, in hierdie wêreld, selfs in die hele wêreld, ja, in ons pragtige land Suid-Afrika.
Mag die Here se perfekte wil geskied in Jesus Christus. Aan dankie vir die voorreg. Aan die Here kom al die lof en eer toe. Dankie Vader dat U altyd ook my gebede verhoor. U word hier verhoor die gebed van 'n sondaar. U verhoor die gebed van 'n regverdige. Aan die Here kom al die lof en eer toe. Wees voorbereid, wees gereed, sorg dat jy reg is. Bekeer, doen sondebelydenis, gaan vir bevryding, kry jouself in suiwerheid en heiligheid voor die Here. Salf jou huis, sout jou huis, sorg dat jy reg is. Goed en sleg, maak nie saak watter rigting hierdie land in beweeg nie, sodat jy kan weet God se seën en vrug, sy hand van beskerming is oor jou huisgesin, oor jou perseel, jou diere, jou grondgebied. Dit is verskriklik belangrik, sorg dat jy reg is, voorbereid is. Alright, opreg soos duwe, versit as soos slange. Alright, sorg dat jy reg is, baie belangrik. Ons praat gou weer, groetes. Shalom, vrede word vir almal toegewens. Groetes. Bye bye.